Hallo avonturiers, dit is weer lekker om by julle te kuier en ons gaan aan om te hoor wat gebeur in die boek van Openbaring. Nou het jy al gewonder, hoe gaan dit in die hemel wees? Dalk dink jy, daar gaan lekker kos wees. Miskien mooi klere om aan te trek, lekker koeldrank, baie sweets. So, dalk dink jy, die hemel in die hemel is alles wat jy nog altyd wou gehad het, maar jy nie op aarde kon kry nie. Nou, Openbaring 7, vers 16 en 17, staan daar, hoe gaan dit wees in die hemel? Hulle sal nie meer honger en meer dors word nie. Die son sal nie brand en 'n hittegloed sal daar ook nie wees nie. Want die lam wat in die middel van die troon is, wie is die lam? Jesus, sal hulle herder wees en hulle na die fonteine met die water van die lewe lei. En God sal die trane van hulle oë afdroog. 'N Bybel sê ook, een van die vertalings sê, daar gaan geen meer trane in die hemel wees nie. Dit gaan baie lekker wees. Ons gaan nooit honger word nie. So ons wat altyd lief is om elke heeltyd te eet, moet dit nou geniet, want ons gaan nie daar dit nodig hê nie. So dit wat lekker is om te eet, kan ons maar vir nou eet. Ons gaan nie honger word nie, so ons gaan nie lus word vir sweets en vir kos nie. Ons gaan nie dors word nie, want Jesus is vir ons soos water. Die Bybel sê hy is die lewende water. Ons gaan nie warm kry nie, so ons gaan nie eers sweet in die hemel nie. Dit gaan net lekker wees. Want Jesus is ons herder. Hy gaan daar in die hemel wees en 'n herder lei altyd sy skape na die fonteine en daarom gaan hy ons lei en ons monde gaan altyd nie droog wees nie, maar ons gaan nie meer dors wees nie, so dit gaan ons dors les. Nou, in die hemel gaan dit so lekker wees, daar gaan nie eers trane wees nie. Want sien, hier op aarde het ons nog trane. En het ons baie keer nog tissues nodig om die trane af te vee. Sien, hier op aarde is alles nie mooi nie, soos in die hemel nie. Hier op aarde gebeur lelike dinge. Sonde gebeur. Selfs in my eie lewe is daar sonde en sonde maak 'n mens bang. Dit maak 'n mens ongelukkig en dit maak 'n mens hartseer. Want sien, sonde maak seer. En as ek seer het, dan huil ek. En vandag kan ek nog, as ek daar die seer het, dalk het iemand naby aan jou gesterf. Dood gegaan, nê? Sterf beteken dood gegaan. Miskien het 'n maatjie dood gegaan. Miskien het 'n juffrou dood gegaan. Miskien het ouma dood gegaan. Dalk is dit pappa wat dood gegaan het. En dan voel ons verlang so baie. En ons voel in ons huil en ons voel die trane wil net nie ophou nie. Maar daarom het ons tissues om het af te vee. Maar Jesus is ook daar. Hy vee die trane af. Wanneer ons hartseer is. En hy vat die seer weg. Ons moet hom net toelaat. Maar wanneer ons daar in die hemel is, gaan daar nie meer trane wees nie. Want daar is nie sonde nie. Daar is nie dinge wat ons kan seer maak nie. So ons gaan nie hoef te huil nie. Wanneer ons in die hemel is, het ons niks nodig nie. Want alles wat ons nodig het hier op aarde, gaan daar in die hemel wees en dit is Jesus. Jesus gaan die heeltyd by ons wees.
ek sien uit om daar in die hemel te wees en vir altyd by Jesus te bly. Om hom altyd by my te hê. En dat daar nooit weer trane sal wees nie. Want alles wat ek nodig het, gaan by my wees. Sien jy uit om in die hemel te wees? Ek hoop dat ek al julle maatjies in die hemel sal sien. Want dit gaan baie lekker wees. Kom ons bid saam. Jesus, baie baie dankie dat ek kan uitsien na die hemel. Dankie dat ek daar in die hemel gaan wees en nie honger gaan wees of dors gaan wees nie. En dankie dat u daar gaan wees, want Jesus, al wat ek nodig het is u. Selfs hier op aarde het ek u elke dag nodig om by my te wees, my te bewaar, my te beskerm en vir my te sorg. Maar Jesus, op aarde is dit ook altyd baie seer. Dinge maak my seer. Dit is erg as iemand doodgaan. Maar Jesus, in die hemel weet ek, daar gaan nie trane wees nie. En ek sien uit na daardie dag om vir altyd by u te wees, die een wat ek nodig het in die hemel. Dankie Jesus, dat ek kan bid vir ander maatjies wat nog nie u kind is nie, sodat hulle ook u kind word en kan uitsien na daardie dag saam met u in die hemel. Amen. Julle moet 'n lekker week hê. Sien julle volgende week as ons nog hier is. Bye.